dames en heren, en welkom hier bij Delbo's Cricket Academy's Facebookblad. Vanavond geeft ons een warm welkom aan een niet zo onbekende gezicht, meneer Enverino Swart. Goedenavond, Enverino. Baie dankie dat jij ons uitnodiging zonder levering aanvaardt. Vertel voor ons een beetje, wie is Enverino? Waar kom hij vandaan? Hallo Patricia, hallo die kijkers, die Facebookers. Ik is Enverino Swart. Ik is een boerling van Middelburg Kaap in die Karoo. En mijn pa is eigenlijk van Oudtshoorn. So ons het na Oudtshoorn toe verhuis toe ek so 4, 5 was. En daarna het ek natuurlijk mijn skoolloopbaan begin by Protea Primair. En later daarna hoërskool was ek by Brixton Sekondêre Skool gewees. En na school so 'n bietjie hier en daar gewees, was so vir 'n klein rukkie pentek, terug by die huis, 'n bietjie gewerk en toe op 'n oomblik daar maar toe besluit ek gaan leer en toe gaan leer om 'n onderwyser te wees. Wat doen my bachelorgraad by NMU. Het is interessant om te weten hoe mensen hulle self deur hulle eie oë kan beskryf. Maar geen mens is alleen op hierdie aardige plaas nie. Soms het 'n mens nodig vir ander mense om jou te ondersteun. So vertel 'n bietjie vir ons meer oor wie hou jou staande? Wie het gehelp bou aan die Enverino wie jy vandag is? My ouers, my ma, my pa. My pa was 'n werkende man gewees. So my ma het maar die omgewerk gedoen. Hy het gewys hoe om te werk. En dan ek het regtig goed geraak in 'n baie godsdienstige huis. Maar ek het so 'n bietjie meer van my geloof en daai het geleer toe ek op skool was. Elke maandagooggend by einkomste. So ja, en dit was van die goeie gewees wat my 'n bietjie op pad gehou het en dan my vriende, my afrigters, sportafrigters en dan ook natuurlik my onderwysers waar ek skool gegaan het. Soos jy genoem het, is jy tans 'n onderwyser by een van ons plaaslike hoërskole. Sê vir my, wat het jou laat besluit ek wil 'n onderwyser wees? Patricia en die kykers, dit was 'n hele paar jare terug. Ek was seker graad 10 gewees. Ek wou eintlik 'n rekenmeester geword het, want ek het gehou van rekenkunde. En jy seker dan goed met nommers? Ek sê nie so seer nie, ek is redelik goed. Ek is redelik goed. Dit is goed om te weet. Ja, en toe was ek in die Kaap gewees op 'n toernooi. Ek dink dit was bofbal gewees, of cricket, maar dit was die Western Cape Games gewees. En die slogan was gewees, a child in sport is a child out of court. En daai tyd toe was die afrigters, was maar eintlik onderwysers gewees. En toe ek myself gesê, maar ek kan nou sien die impak wat hulle het op my. Hoekom dan nie onderwys nie? Hoekom kan ek dan nie onderwys gaan doen nie en dan dieselfde wat hulle vir my gedoen het, kan ek doen miskien vir 'n ander kind. Waarom moontlik môre op die pad kan hou, sodat hy ook natuurlik, ek sal nie sê my lewe is suksesvol nie, maar dit is suksesvol tot hier toe. En ek is nog besig om te weet daarna. Enverino, in die moeilike tyd tydens coronavirus en die pandemie waarin ons almal veg en dinge wat 'n realiteit is in kinders se lewens soos depressie en die omstandighede by die huis. Hoe sou jy as 'n onderwyser kinders motiveer gedurende hierdie tyd? Patricia, ek sal sê die coronatydperk het ons baie stilte tyd gegee. Baie stilte tyd om 'n bietjie te gaan reflekteer, om 'n bietjie te gaan kyk aan wat het gewerk, wat het nie gewerk nie. So wat kinders en ouers kan doen op die oomblik is, gaan sit 'n bietjie gaan kyk wat het gewerk, wat het nie gewerk nie, wat is daar wat 'n kind verbeter en gee die kind daai nodige aandag. Ons kinders smag na aandag. Dit is. Hulle ouers sal natuurlik moet kyk aan die selfone. Die selfone is 'n groot probleem. Vir die ouers gewoonlik lyk dit, wow, my kind is gelukkig volgens WhatsApp status, Facebook status, maar diep daar binne soek hulle eintlik daai aandag. En ek glo as hulle daai aandag kan kry, dan sal hulle op ander plekke ook so klein bietjie meer floreer. Sou jy sê dat dit help met kinders se sosiale verbintenis met mekaar? Wat As hulle meer aandag van hulle ouers as hulle meer aandag. Sou hulle beter menseverhoudinge kan bou? Ek sal sê hulle sal beter menseverhoudinge kan bou. Jy weet wat ek geleer het is, my pa was 'n werkende man gewees, so hy was nie aldag by die huis nie. Maar my ma het my baie geleer van wat is omgee. En jy weet, dis maar waar ons daai klein goedjies leer. Verstaan jy, die moederhand en so meer. Maar hoef seker nie net jou moeder te wees nie, maar jy weet soos mense, jou ouma, jou aunties en daai hulle speel 'n baie belangrike rol in jou lewe. Yes. Sê
Sê vir my as jy nie 'n onderwyser sou wees nie. Is daar ietsie interessant wat jy graag sou wil wees? Katrisa, behalve 'n rekenmeester natuurlik mos nou. Ek dink nie meer nie, sou nie graag 'n rekenmeester wil wees nie. Dit sou natuurlik 'n afwigter sou graag gewees het om nog steeds met die kinders te werk. Jy sien dit is my basies hoekom ek in die eerste plek in die onderwysing gegaan het om met leerders te werk, om leerders daai nodige life skills te gee. Hulle die values te leer, sekere values wat nie natuurlik by die huis kry nie. Om hulle daardie tipe van goedjies aan te leer. So dit sal definitief miskien gewees in die sportbedryf afrigting. En ook natuurlik omdat alle kinders nie akademies aangeleë is nie. Dit is van die baie belangrike goed. Jy weet mense neem gewoonlik aan dat ons trek almal nog een ding. En dit is onmoontlik. Ons kan nie almal onder een trek want ons het ons sterkpunte, ons het ons swakpunte. En jy sien, is goed jy praat van dit. Dis as jy sien, afrigters word deesdae baie teruggooi met administrasie. So, hulle konsentreer deesdae te veel vir my op administrasie en nie meer op die kind homself nie, op die ontwikkeling van die kind homself nie. Ja, mense moet seker natuurlik van die goed agter mekaar kry om te kyk hoe die kind gegroei het, maar ons is besig om die menslike aspek van die afrigting uit te haal. En dit is baie belangrik. Die menslike aspek, die life skills en daai goed. Jy weet talent, dit kom van self. En as 'n kind nie sekere vaardighede of goed het nie, ja, pak so nou en dan 'n paar accounts uit en werk daaraan. Maar ons kinders veral het nie al die kans nodig nie. Hulle het 'n bietjie life skills nodig. Of net 'n bietjie affection. Of net 'n bietjie affection, ja. As jy nie by die skool is nie, wat doen jy in jou vrye tyd? Katrisa, ek het so 'n jaar terug het ek getrou. En dan hou ek so klein bietjie van die straat af. Dan hou ek so klein bietjie meer op die pad. En ek het toe begin plant. So ek is deesdae ek werk in die tuin. Ek het 'n klein groenvingers. Ek sal sê ons almal het groenvingers. Katrisa, ons almal het groenvingers. En dit is wat baie belangrik is. Ons almal het groenvingers. En nie net in die tuin, maar ook natuurlik dis nie die dinge wat jy omdat jy 'n plan het en so meer, dan gee jy om. So jy moet kyk aan die plant. Nou en dan moet jy 'n bietjie water gee, nou en dan moet jy 'n bietjie voedingsstowwe gee. Presies dieselfde met lewe. So dit is ek hou met deesdae besig met die tuin. Dit is 'n baie oulike vergelyking dat jy sê mense soos plante en soos jy goed so groei dit. Sê vir my Enverino, as jy kan onthou, wat is jou eerste herinnering aan die cricketveld? Of as jy nie kan nie, miskien jou mees onvergeetlike oomblik wat jy op 'n cricketveld beleef het? Okay, so is twee goedjies. Die eerste enetjie, natuurlik, ek sal sê dat dit begin by vlakkie cricket. Waar natuurlik saam met my broer is en nou en dan gegaan het en manne soos Marcelino plaatjies spanne. Gewoonlik saam hulle na die vlakkie toe gegaan het, langs die veld, was altyd die watermannetjie gewees. Tot daar waar eendag my kans gekry het. So 'n bietjie my lyfie agter die bal gegooi het en daarna noem hulle my Jonty. So van daai tyd af toe is ek mal oor cricket en sport, altyd. Sou jy sê dis waar jou liefde vir die sport vandaan gekom het of is jou liefde op 'n ander plek gekweek? Man, my liefde is basies daar gekweek. Ek sal sê op grassroots. Of sal ek sê nie vlakkie. In die vlakkie definitief waar ek my ouer broer en ja, jy weet mense kyk so 'n bietjie op na hulle. So dis waar ek hulle gesien speel het en goedjies en ek wou graag altyd gespeel het en ek sal altyd sê dat dit het daar begin. En is daar een ding is wat kinders die daarmee doen, hulle speel nie. Ek sien nie meer regtig kinders in die vlakkie speel nie. Nou en dan. Okay, maar hulle mag nie nou speel. Ek wil wat jy sê, ja, hulle mag nie nou speel. Ek wil wat jy sê, ek gaan dit daar laat. So as ons nou agterkom, jy is 'n onderwyser, jy is 'n gesinsman, jy's 'n godvreesende man. Hoe balanseer Enverino al hierdie dinge om seker te maak hy bly op die regte pad? Katrisa, elke aand het ek stilte tyd. En soms is dit op die toilet pot. En soms is dit net as ek daar lê in die aand, het ek 'n bietjie stilte tyd en dan reflekteer ek 'n bietjie oor wat het gebeur hierdie dag, wat het verkeerd geloop, dink ek 'n bietjie aan hoekom het dit verkeerd geloop
Ek gaan kyk ook aan hoe kan ek dit weer regstel? En dan probeer ek die volgende dag probeer ek dinge regstel en ek probeer beter leef. En ek dink dit is maar dit is wat werk vir my. Dis nogal 'n sterk boodskap wat jy uitstuur om te sê dat ek gaan kyk na hoe my reaksie was op 'n sekere situasie en dan gaan ek môre probeer om beter te wees. Ek dink you deserve a pat on the back vir dit. Sê vir my, Marino, wat geniet jy die meeste van cricket? Is dit die oomblikke in die dugout waar die manne mekaar teg of is dit daai oomblik wat jy met jou kol van die veld oploop? Teresa, uit en uit sal ek sê, net om deel te wees, net om te speel, net om myself te geniet. Jy sien, ek is ook tydjie terug, het ek ietsie gelees wat mense geskryf het en toe sien ek, ja, maar dit is ek voel dat ek het die gawe om te kan speel. Ek kan hardloop, ek het my arms, ek is geseënd met dit, so ek gebruik dit. En ek dink is net die game oor die algemeen. Dit in die dugout, dit wat die dugout gebeur, dit wat op die veld gebeur. Want elke game leer mens weer iets goed. Baie belang, jy speel teen verskillende spelers, verskillende rasse en goed. En is goed soms om te sien wat 'n mens kan leer by hulle. So ek geniet die hele van die vorige aand af, wat die senuwees, die magie so bietjie klim. Ek geniet alles. Soos jy sê, dit is baie goed om in 'n diverse wêreld te kan leef en om te sien dat teamwork really makes your dream work. Sê vir my, almal het persone na wie hulle opsien in die lewe. Het jy 'n sportpersoonlikheid na wie jy opsien? Daar's 'n hele paar, maar ek gaan een in besonders. Een in besonders, dit is Tiger Woods. Hoekom hy? Omdat nommer 1, Tiger Woods is 'n Black African. Dis nommer 1. En dan omdat hy speel 'n sport wat hy gedomeineer het vir 'n hele ruk. Wat nie regtig 'n Black African sport was nie. En hy het gewys, hy soos 'n robot. Hy het mense gewys van die begin af dat hy deserve dit en hy het hard gewerk vir dit. Maar wat vir my uitgestaan het en wat vir my op die einde van die dag laat besluit het, die ou na wie ek opkyk, is die feit dat hy 'n terugslag gehad. En hy was vir 'n hele tyd was hy uit die golf uit die industrie. En hy het vir my gewys dat hy is nie perfek nie. En net daar het ek geleer dat ek is ook nie perfek nie. En dit het my so 'n bietjie gejaag om te sien dat hy besef hy is nie perfek nie, maar hy gaan werk. En toe hy terugkom, toe wys hy vir almal, ek is nog steeds Tiger Woods. So Tiger Woods definitief. En wat so mooi is van dit wat jy vertel van Tiger Woods, is dat jou geloof deurentyd deurkom, dat jy sien dat geloof gaan nie net oor die oomblik wat jy val nie. Dit geloof gaan oor elke keer se opstaan, elke keer se afstof en net weer in my eie skoene staan en sê ek is hier om te bly. Yes. Sê vir my, Marino, jy het so baie sterk boodskappe wat jy na vore bring. In jou opinie, watter kwaliteite sou jy sê moet 'n goeie cricketspeler hê? 'n goeie cricketspeler, oor die algemeen met enige persoon voel ek moet dit. Jy moet nederig wees humble teen alle tye. Maak jouself oop vir leer, want lewe is leer, en leer is lewe. So maak jou oop vir leer, moet nooit dink jy is groter as jy game nie, want baie belangrik is, ons kan leer by een en elk. En die oomblik wanneer jy oop maak vir leer, glo my dan sal jou game van self sal dit verbeter. Baie mooi gesê. In hierdie era waar ons in 'n pandemie veg, het SVD geneig om 'n sportgeleentheid virtueel te doen. By hierdie geleentheid het jy onder andere die T20 se bowler van die seisoen gekry met 12 paaltjies in jou sak. Hoe het jy hieroor gevoel? Teresa, man, weer eens, ek het begin speel by Union Stars en die rede hoekom ek het begin by Union Stars, dis jare terug. Ek het toe weer eens te gaan speel by ander klubs. En die rede hoekom ek by ander klubs gaan speel het was maar basies gewees om soms die beste te speel. En die beste was gewees Union Stars. En ek het my lekker gemeet, ek kon my gemeet teen hulle en ek het gehou van om my te meet teen hulle. En van daai tyd af het ek net altyd vir myself gesê ek is in kompetisie met myself en ek gaan kyk om elke seisoen beter en beter te doen. Maar nie net vir myself nie, ook vir die leerders, die kinders wat in die gemeenskap is,
wat by Union Stars is om vir hulle te wys. Maak nie saak wat 'n ouderdom jy is nie. Maak nie saak wat jy doen nie. Jy kan nog steeds verbeter. Jy kan nog steeds jou naam kry op die bord. Jy kan nog steeds 'n beker verdien, 'n sertifikaat verdien. Alhoewel dit nie jou nommer 1 werk is nie. Alhoewel dit nie alles is van jou in die lewe nie, kan jy nog steeds daar die goedjies bereik. Dis 'n baie oulike ding wat jy sê, dat as sou jy nie die meeste aanteken op die dag nie, dit is nog steeds nie dat jy gefaal het, jy het jouself teen die beste gemeet. Dit wil sê, you're up there, and you're going places. Sê vir my ten laaste, wat 'n advies het jy vir die jong mense daar buite? Advies wat ek vir die jong mense daar buite, ek sal vir hulle sê, soos ek sê, dis dinge wat vir my weer, raak so nou en dan stil, gaan sit en dink, dink jouself in, jy is soos 'n plantjie man, weet jy, jy is soos 'n plant, jy is besig om te groei, maak nie saak waar daai saad geval het nie, maar nou nommer 1, dit was 'n saad gewees, was 'n harde dop gewees, en maak nie saak waar dit geval het nie, die omstandighede waar jy in groot raak, kan nie bepaal waar jy wil uitkom. As daai saad daar geval het, en hy het rondkiem, hy is besig om te groei, moet jy jouself vergewis daarvan dat daar gaan soms sterk winde wees, daar gaan soms, die omstandighede gaan soms aardig wees, maar jy moet nog steeds groei. Uitdagings so mooi het, nog steeds groei, weet waarna toe jy werk, wees in kompetisie met jouself, groei, wees in kompetisie met jouself, verstaan dat nou en dan gaan mense jou buig, maar wanneer die mense jou buig, maak jou net sterker, dieselfde met die wind, maak jou sterker, en dit maak dat jy op die einde van die dag kan floreer. So, uitdagings dan die ander ding is, ek soek nou 'n spesifieke woord, maar moenie geregtig voel op sekere goed nie. Nie tyd te voel nie. Doen jou beste teen alle tye, jou beste, nie jou vriend se beste. Moet jy ook nie meet teen jou vriend nie, meet jy teen jouself. En jy vat dit daarvan, en soos ek sê, natuurlik, die winde en die storms en hy goedjies sal altyd daar wees, en dit is waar jou geloof inkom, hou dit naby aan jou, kyk ook baie belangrik, die vriendekringe waarin jy beweeg. Jy verstaan, saam wie jy beweeg, want dit is van die faktore wat kan maak dat jy een of ander tyd boei kom. Baie mooi gesê, Marino. En daar's 'n slogan wat Nelson Mandela eendag gesê het, wat sê dat sport is a language that we all speak. En dan wil ek net self byvoeg dat cricket het van ons 'n familie gemaak. So van Delwels Cricket Academie wil ek vir jou sê baie dankie vir jou tyd. Baie dankie vir jou valuable insette wat jy aan ons gelewer het. Goeienaand dames en here. Baie dankie dat julle saam met ons gekyk het aan 'n klein blykie van hoe Marino Swart se lewe lyk. Mooi aand. Bly veilig, bly aktief.